Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons verpersoonlik die woorde van Jesus in ons lewe. Ons is hier in Johannes 7. Kom ek lees vir jou vers 7. Hy sê die mensdom kan julle nie haat nie, maar hy haat my omdat ek openlik oor hom getuig het dat sy optredes boos is. Jesus sê hier die mensdom kan julle nie haat nie, maar wat hy eintlik bedoel is, die mensdom gaan jou en my ook haat omdat ons in Jesus is. Hy praat hier van die disippels nog voordat hulle hierdie ernstige volgelinge van Jesus geword het. En dan sê hy, maar die mensdom haat my, omdat ek openlik teen hom getuig. Hier is een van die rowwe gedeeltes van Christenskap. As jy Christen is, moet jy vervolging verwag. As alles te vlot loop in jou lewe, as almal van jou hou, ek het al so baie gesê, ek het nie vijande in my lewe nie, en dan dink ek mooi, en dink ek, nie, daar is kwaad vir my, daar hou nie vir my, daar hou dit gesê, kom ek achter, ek het vijande. Hier is die waarheid, as jy nie mense het wat kwaad is vir jou nie, as jy nie vijande het nie, as jy nie mense het wat jou vervolg nie, volg jy regtig Jesus. Want as jy die mensdom aanspreek, as jy sonde konfronteer, as jy die heiligheid van God uitleef, is daar altyd iemand wat ongemaklik voel. Daar is altyd iemand wat voel, hy moet jou aftrek, afskiet, afbreek, na sy level toe. So hier is die woorde, Jesus sê, die mensdom gaan jou en my haat, en ons vervolg, omdat ons regheid van die waarheid praat, en van Jesus praat. So, is daar mense wat vir jou kwaad is, jou bykie vervolg, omdat jy lief is vir Jesus, hulle was ook kwaad vir Jesus gewees. Kom ons bid saam, dat hy ons sal help hierdeur. Hemelse Vader, hierdie is nooit maklik nie, is nooit lekker nie, om te bewus te word van, ja, ek gaan vervolg word, en word ek vervolg oor my dom dade, dom maniere hoe ek goed hanteer, of word ek vervolg omdat ek regtig lief is vir Jesus. Here, help ons om nie dom op te tree teenoor ons kultuur en mense nie, help ons om gehoorsaam aan Jesus te bly, en Here, as daar vervolging kom, maak ons sterk, Here, maak ons sterk hierdie jaar om het te kan dra. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.